Betree die tyd van die herinnering, die herdenking van wat gebeur het kruishout van Golgotha. Christus sy lewe vir ons gegee het. Maar ek wil vanoggend met u gesels oor dit wat net voor dit gebeur het. Daardie donderdag aand tydens die gebeure by Getsemane. Die laaste avondmaal was 'n baie emosionele oomblik gewees vir Jesus. Miskien nog nie soveel vir sy disippels nie, want alhoewel hulle gewaarsku was dat die tyd nou baie naby is dat hy sy bediening sou vervul, sy roeping sou vervul, het hy geweet die oomblik is daar. Dit sou die laaste keer wees dat hy die Pasga saam met sy disippels daar die maaltyd sou nuttig. En dit is gekenmerk deur twee betekenisvolle aksies wat hy daardie aand uitgevoer het. Die een was natuurlik die instelling van die nagmaal en ook die voete van sy disippels wat hy gewas het. Dan het hy ook drie baie betekenisvolle en belangrike aankondigings gedoen. Die eerste is, hy het gesê dat Judas hom sou verraai en dit het in vervulling getree net enkele ure daarna. Ongeveer teen middernag het Judas met sy gevolg daar in Getsemane opgedag.